Hartlike goeiemôre. Jy kyk nog steeds na ons hier by Goeiemôre Good Morning. Ek moet sê, span, is bietjie warmer hier binne, hoor. Vanmôre is buite daar. Hang on, hang on, hang on. You said we're watching Goeiemôre Good Morning. I think what you meant to say is you are watching the roast of Pieter Koen. Love it. I'll say. Ten minste weet ek nou, jy weet, as ek nou nog nie vir 'n pedikuur, julle noem dit mos 'n pedikuur, né, vir die voete. So al daai ou lekker vrotvelle en goeders gaan afgebrand word. Nee, Pieter, dit is 6:15. Dis ontbyt TV, Pieter. Wow. Maar wat die lekker vuurtjie aanbetref, as daar enige iemand is wat voel hulle het dalk 'n ekstra kilogram of twee wors wat daar buite lê en 'n toefou rooster, julle is welkom. Die adres gaan ons vir jou stuur net hierna. Nadat jy met jou voete oor die kole geloop het, I think not. Ek sien hy probeer nou om die onderwerp te verander. Ekstra spice, man. Baie vinnig. Ek het juis vir 3 dae net my skoene aangehou en nooit uitgetrek en gewas nie. Laat ons 'n lekker reuk kan kry. Nee, Ek Pieter, praat man. absolute bog vanmôre, vriende. Hoorie, jy is homself te fokus. Hy het vir jou gesê as jy gefokus is, ek gaan jy burn. I can do this, I can do this. Check, check. Kyk, hy's senuweeagtig, dink ek. Ja, ek dink ook. Ek dink regtig so. Luister, ek wil wel vir julle vra, hoe voel julle daaroor wanneer mense op hulle selfone doenig is in 'n geselskap? Ja. Dit hang af. Niemand se eerste nie. Dit hang af of die gesprek interessant is of nie. Maar ek sal nou nie by 'n aandete of by 'n restaurant, as ons nou kuier, op my foon wees nie of wat ook al. Maar hoekom vra jy? Ek wil eers by die ander twee hoor. Hulle sê niks. Ek en Tuis is heeltemal onskuldig wanneer dit by dit kom. Gaan vra maar ons vrouens. Ja nee, ek is kos los net daar. Goed, ons los dit dan nou maar net daar, maar in 'n onlangse meningsstuk op Netwerk 24 deur Stefan Joubert vertel hy van 'n sogenaamde manipulation box. Nou dis nou nie dieselfde boks wat babetjies gebruik om vormpies in te sit nie. Hierdie is iets heeltemal anders. Stefan skryf hy het van die manipulation box gehoor toe 'n leraarsvriend hom vertel het van 'n uitreik na Lesotho. En in die arm gemeenskap het hy 'n kartonhouer met die woorde daarop raak gesien. Nou mense plaas alles wat hulle aandag kan aftrek, soos selfone en skootrekenaars daarin, voordat hulle saam kuier sodat hulle opreg teenwoordig kan wees. En Joubert stel voor dat ons almal so 'n boks in ons huise moet hê. Hy skryf: in 'n wêreld vol afleiding help dit ons om mekaar weer regtig raak te sien en gewone oomblikke in 'n goddelike tyd te verander. Ek hou baie van Kommentaar. daardie idee. Nee, dis goed. Dis soos wat 'n ou in 'n klaskamer of 'n kantoor 'n 'n bad language jar het. Jy weet, elke keer as jy 'n vloekwoord sê, dan sit jy 'n geldjie in of maar selfone het ongelukkig ons tyd oorgeneem en ek is self skuldig daaraan. Ek het myself al baie gevang. Dat jy net gou-gou ietsie wil loer of gou-gou net wil seker maak jy stuur vir iemand daai WhatsApp of daai boodskap of beantwoord die e-pos. En dit is verkeerd. 'n Mens moet as jy gaan kuier of tyd met jou familie en gesin het, dan moet jy sê, nou is ons hier. Ja, ek dink ook Hy kyk vir my soos 'n moeder, pappa. Nee, maar ek dink nie dit moet so geformaliseer word nie, dat as ek nou by jou huis instap, moet ek my foon daar sit. Want soms het ek dink nou ons was Saterdag aand uit vir ete en ons het gepraat oor iets en ek wou die artikel kry waaroor ons gegaan het. gesels Gegaan het. was, ja. So dit was nie dat ek die hele tyd op my foon was nie, but if I had now put my phone in the box at the entrance of the restaurant, then I wouldn't have had that piece of thing to discuss. So En ek moet sê, ek is nogal iemand daarvan of ek is nogal iemand wat daarvan hou om foto's te neem of oomblikke vas te vang. En ek dink dit is ook nogal vir my 'n ding, jy weet, dan wil 'n mens jou selfoon byderhand hê om gou vinnig net Maar weet jou vriende, jy neem hulle af, Elsa, terwyl hulle met jou gesels? Nie altyd nie. Ek is daai ene wat skelm die foon uithaal en afneem, soos wat julle al hier Ek sal daarvan hou om hom te soen, ek sal daarvan hou om hom te soen. Selfie. Ons maak grappies daaroor, maar jy weet, ek dink tegnologie is daar, so jy wil dit altyd byderhand hê, maar jy moet jouself dissiplineer om net te sê, weet jy, is dit nou 'n goeie tyd om my foon uit te haal of op my foon te wees? Gaan ek skelm loer, gaan ek gou-gou kamer verlaat en dan kyk? Ek dink ook daar's reëls wat mense in plek sit, soos met ons kinders. So obviously we've got quite strict rules about when they're allowed their iPads. So like on weekends only is screen time that's not school related. And they have now come to a point where if we say we're going to watch something as a family on TV, they're not allowed to have their iPads in between. Good. As ek en Chris op ons fone sit Hoor jy terwyl ons, dan hoor ons dit. Dan sê hulle vir ons, "I thought we were watching this as a family. Why are you on your phone?" And I mean, let them call us out about it. I think that that's great. Ag, ek dink soms, jy weet, En ek is ook seker maar skuldig daaraan, maar daar is party mense wat vir my belangrik is. Nie dat ek sê hulle is belangriker as die geselskap waarin ek myself bevind nie. Maar dan wil ek dalk gou-gou dan wil ek net gou-gou vinnig reageer. Jy weet, of net laat weet, okay, goed, ek kom later terug met Ek kuier baie lekker saam met julle, maar heng het ek nou lekker pelle gekry. Ek gaan bietjie stil raak. Waar was jy daar gewees waar jy nou af op die tafel gesit het en ons het nog die fone gehad? Daar was die selfone gewees. En jy was verbied gewees as die foon lui om die foon te gaan antwoord. Maar gedurende daai tydperk was daar nie maar altyd ook geselskap nie. Daar was altyd 'n gelag, daar was altyd 'n gesels, daar was altyd iets wat in die gang was. Sonder om wel die foon te gaan haal en te sê ja, maar ek het hierdie berig gelees. Jy weet, maar want jy het daai tyd so indagtig gelees, jy het dit eintlik gememoriseer as jy die beeld gelees het. Verstaan? Want jy het fisies gelees in jou koerant, maar ja, that's just me saying it, maar ek is 'n hypocriet as dit daarby kom, want as ek my foon uithaal moet jy weet die geselskap is baie sleg. Ja, ek en Ras sukkel. Ons fone is fopspene. Ja, 100%. Absoluut. En daar's ook nog 'n ding wat mense doen waar hulle hulle fone op die tafel sit by restaurant en dan die persoon wat eers aan sy foon vat of aan haar foon vat, hulle die bill is hulle sin. Tuis daar het ek en jy nogal baie betaal, ek het vir my vriend. I don't know. Onthou, hierdie gesprekke sal ook later op ons YouTube kanaal beskikbaar wees. Net hierna vind ons uit hoe leer handsakke wat plaaslik met die hand gemaak word, help om 'n verskil te maak en vroue te bemagtig. Bly ingeskakel, ons is nou-nou terug.